Pinocchio, Warmpie. Ja, ik heb al bij verskeie mense gehoor dat Pinocchio hier iewers in die omgewing moet wees. Ja, ja, ek wonder of ek hom weer sal raakloop. Ek ken mos daai rooi missie. Hey, Pinocchio! Wat is die Rocco wat hier aangevlieg kom, Gina? Ek blij om julle te sien, want ek het julle twee oorhals gesoek. Hoe kon dan wat het gebeur? Wel, omdat Oudje Petto hier ergens is. Maar jy maar sê, jy het Oudje Petto weer gekry. Nee, wacht eerst, Pinocchio. Ek heb nog net gehoor van iemand dat Oudje Petto hier in die havenstad gesien het. Hoor jy, Pinocchio? Ek weet nog nie hoe waar dit is nie, hoor, maar ek het gedink, ek moet jou kom vertel. Het was baie gaaf van jou, Rocco. Kom, ons gaan soek om daar. Kom. Maar ek sou graag een bietjie wou gerus het, maar ingeval Geppetto nie meer daar werk nie, mag jy nie sommer nou moed verloor op hou soek nie, of hoe sê ek, Pinocchio? Kom nou wat, Geppetto moet in die havenstad wees, want jy het my vertel van iemand wat hom gesien het. Ja, maar ons weet nog nie of dit waar is nie, Pinocchio. Ons het al... Die arme Oudje Petto gaan kry. Moet nie vergeet nie, ek weet self nie of die story waar is nie. Verskoon my mevrou, maar ken mevrou nie miskien een oom met die naam Geppetto nie? Oudje Petto? Hoe lyk hy? Ag ja, weet mevrou, my sien dadelijk dat hy een baie goeie mens is. Hier sê julle paar mense kind wat baie goeie mens is. Hoe so, mevrou? Ja, maar hy het ook een kat by hom, dis een vet rooi wyfiekat, na naam is Julieta. Een wyfiekat? Ja. Het lyk of mevrou hom ken. Ja, ek ken een man wat met die kat aangekom het. Hy slaap nou juist onder die boom daar, ander kant op die plein. Ja, ander kant. Ek is baie dankbaar vir jou op, mevrou. Het sê nou wakker geskrik. Kom, Pinocchio, jong, opskit, kom nou, jong, kom. Hallo, Geppetto, dis ek, Pinocchio. Ek kan nie sien nie, ek wil hier kom. Is hier my Geppetto nie? Verniet my bene afgehardloop. Wil jy my iets gevraag, Boogie? Nee, oom, ek het maar net gedink dat oom miskien my Geppetto is. Wat ek jou Geppetto is? Hulle het vir my gesê dat oom een kat by oom het, en toe het ek gedink. Ek woon nou al een paar weke hier in die stad, my oomboetie, maar ek weet van niemand met die naam Geppetto nie. Al gauw oomie met die vet wijfiekat wil om hoef nie Geppetto te wees nie wie. Dis seker die ou man in die vet wijfiekat waarvan hulle gepraat, nie? Ja, moet seker maar so wees, Gina. Hai, wacht een bykie, wacht. Wat is dit?
Is dit van Julieta waar jy met my baas gepraat het? Hoe weet jy dan wat die kat se naam is? Ek weet, want ons twee is vriendinne. Wat? Is julle maats? Ah, wag, ons wil jou uitvraag. Na is die tijd nie, Jy is te haastig, kat. Dan was er ook een rechtje, Pietje moet hier wees. Hy hoek, ja. En die slag gaan ons omkruid, Gina. Wacht net. Waar is hy nou? Kom aan, volg my. Daar in die boothuis. Ja. Dis wat Julieta gewoon het. Ja. Gaan kyk, Pinocchio. Hallo, hier is ek. Hier is ek, Geppetto. Dis Pinocchio en Gina en Rocco's by my. Ja, dat is waar. Geppetto het een paar weken geleden hier bij mij gewerkt. Hij het help boote bouw. Ah, dan is het waar. Dan was hij een paar weken hier. Ja, hij het hard gewerkt. Al is hij zo oud. Hij het altijd zo hard gewerkt. Ja, ik heb van hem gesê, hij moet niet weggaan. Nie. Wat? Maar hij het gesê, hij wil eerst iemand gaan zoeken. Het is gewoon een stout sientje, een wat weggelopen het. Het is van mij wat hij gepraat het. Nou, zo. Wil je voor mij komen zeggen, jy is die stoute sienkie? Ja, meneer, en geloof me, ek soek uit Geppetto ook al maandenlang. Maar waar ek ook kom, het ek kom nog altijd misgeloof. Ek sien. Dit is jammer as hy maar net twee weke gewacht het. Ach, nee, toch heen. Geppetto was twee weke geleden nog heen. Toen die mense my van hom vertel het, was Geppetto nog hier. Ons dan misgeloof. En kan meneer my sê waarna toe hy nou gegaan het? Had hij me niet gesê wat sy plan is, maar wacht een beetje, ek weet daarom dat hij op de boot hier weg is. Ja? Nou moet hij ook zeker maar van plan geweest het om daar op je eilandje vir jou te gaan zoeken. Op jouw eilandje? Daar sy! Wat gaan ons nou maak, Pinocchio? Ek dink ek moet maar sommer so te swem, Gina. Nee, wacht een beetje. Kijk daar op die see. Ah. Is hy draaikolk? Oeh, dat is baie gevaarlik. Hy sleep jou sommer in. Oeh. Dis vir my so wonderlik om 'n slag weer by die see te wees. Ha, kijk. Daar staat Pinocchio dan, hè? Dis Pinocchio? Ja, ek wonder wat sy plan is. Dis te gevaarlik. Ek besef het, maar jy weet self, wie nie waag nie, kan nie verwag om te wen nie, nee? Ek dink hy wil tot by die eiland probeer swem. Hy gaan af strand toe. Kom. Ja, kom. Daai verlate ou plek, ek wonder wat die oudpop besiel. Wat wil hy daar doen, Mario, hè? Nou weet ek. Ja, maar wat wil jy dan zodanig? Natuurlijk. Maar sê dan vir my wat jy nou kamdag weer toe, Mario. Hy wil daar uitkom omdat daar een skat op die eiland begrawe is. Wil jy vir my sê daar een geheime skat op die eiland begrawe? Daar moet een wees. Hoekom op Pinocchio anders na die plek toe gaan? Ja, want ons is twee gelukvoers. Ja, want nou gaan ons self die geheime skat uitgrawe. Maar ons moet sorg dat ons voor die ander span op die eiland is. Ons gaan vir Pinocchio een streep trek wat hy sal onthou, jong. Jy sê vir my, maar ek wonder net hoe ons op die eiland gaan kom. Nou wil jy by die eiland kom, hè? Ja, meneer, want ek wil by Geppetto uitkom. Goed, ek sal een visser vra om hier aan maar te neem. Ja, maar ek wil sommer dadelijk gaan. Nee, dis nie moontlik nie. Vergeet nou maar daarvan. Ach nee, hoekom kan ek nie gaan nie? Omdat daar op pad naar die eiland een baie gevaarlike rotse is, waar die waters van twee ijslike seestrome met hooggety by mekaar kom en hulle vorm saam in maalgat. Ja, nou hoor jy dit self, dis te gevaarlik, jy kan nie gaan nie. Ek weet van geen visserman wil het se waag om oor hy rotsrif te roei nie. Hoe kom jy so ooit by die eiland? Jy sit op môre. Vroeg moet wacht tot het weer begin laaggety word, of liever tot het laaggety is. So lang! Sal jy help om nou koppig te wees nie? Ja. Ek sê jou wat, Pinocchio, jy kom slaap maar vannacht by ons. Ek sal liever hier so bly, dankie. Toe jy, sê ek maar tot ziens. Tot
dit sou beter wees om die uitnodiging te aanvaar. Nou, ek stem saam wie, want so aanbod sy te maaltijd aan. Nee, ek wil liever na die branders kyk. Nou ja, bly jy dan maar hier, maar in geval jy lus word vir een stukkie brood of so iets, maar jy weet, jy is altyd baie welkom by Dankie. Ons. Dankie. Ja, dit is wat ek gaan doen. Nou, wat is jy dan nou van plan om te doen? Ek hou ook graag wat hier. Pinocchio, wat maak jy? Pinocchio! Ja, wat die twee, wat die ene? Ah, ek wonder wat hy nou maak. Ah, maar hoekom draai jy aan jou dan? Ek gaan vir my vlot vou en dan seil ek op die vlot tot daar by die eiland. Jy mag hier die manne toch vir jou gesê, so sorg in jy kans kry om morgen saam met jou vir die vissers te gaan. Ek wil nie tot morgen wacht. Jy soek alweer moeilikheid, Pinocchio. Hou jou snavel. Jy gehoor, Gato, jy wil vir hom een vlot bou. Ons hulle plan moet maak, anders dan gaat hy voor ons daar aankom. Maar moet nie vergeet hoe slimme jakkels kan wees, nie. Ek bou sommer gauw vir ons een vlot, maar jy moet my help, hoor. Ja, ek is die domie. Ja, ek begryp die jaren, maar Geppetto so gauw as moontlik weer wil sien is mooi van jou. Maar jy gaat hom in elk geval morgen toch sien, dus weet ek ook om jy jou so moet oor eis nie, Pinocchio. Rocco is reg, Pinocchio. Ons moet die vriendelike man se uitnodiging aanvaar en allemaal by hom gaan slaag. Julle moet nie nou vir my lastig val nie, julle moet nou stil bly. So ja, nou die volgende een. So. My vlot is klaar! Genade! Wil jy my daai ding gaan sal? Ja! En ons vertrek nou dadelijk! Ja, toe kom! Oei! Bijna middernacht, kerel, wanneer gaan jou werkerij wij klaarkom? Jy kon net so wel gewacht tot daar die visserman jou morgen saam neem. Jy wil altijd jou snabel in my sake steek. Sien jy nou? Dis jou straf. Ja, dis jou verdiende loon. Ach, jylle verstaan nie hoe vreselik ek na Geppetto verlang nie. Da's hy. Nee, wat nou vlug daam te moeg. Hey, kom in jou slaapkous, word wakker, jy moet kom werk. Nee, Mario, ek kan nie meer, ek is nou uitgeput van al die gehamer. As jy nou gaan leer slaap, gaan Pinocchio voor ons op jou eiland aankom, dan kan jy vergeet van die skat. Hai, wat sê jy, dan sal ek nou maar weer linde na aan die ploeg moet slaan, ja. Probeer liever jou aan. Daar is hy nou eindelijk klaar. Toe jylle my nou wakker word, ons gaan nou. Hoi! Dit is nou rarig een baie mooi vlotie. En nou is my vlotkamtak vir jou mooi, ne? Hai, dit was nou Pinocchio se stem wat ek al gehoor. Nou het ons nou verniet vir ons so afgesloof, sien jy? Ons vertrek dadelijk. Maar ons vlot is nog jou afklaar. Ek weet het, maar maak die saakje, ons gaan nou. Ja, bravo! Bravo! Ja, ek moet sê, dit is een nekies, een stuk werk nie.
Waar bly jy met die seil? Bring die ding. Oei, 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 ek het gebid die wind is so sterk nie. Oh, wow. Ja, binnen een half uur is ons bij ons, Pieter. Ons vaar so vinnig. Pinocchio, kijk, wie komt daar? Ach, hoe lekker is dit, ou ventjie, wat die vlot vinniger laat vaar. Wat soek die twee ons kelms nou weer hier? Lekker, lekker. Ach, ons moet maar net maak of ons hulle nie sien nie, Pinocchio. Nee, ons moet maak dat ons wegkom en ek sal vinnig roei. Kijk hoe vinnig vaar hulle nou. Ja, gauw, gauw, kat, hoe gauw. Oh, ek sal nog vinniger moet roei. Ja, kom aan, skop, Katoe. Julle moet nie denk, julle vlot is vinniger, my vlot net om julle daai op wit seil het nie. Maar hoekom lyk het dan nou op ons al nog vinniger vaar? Dis maar net ek, Tina, wat so sterk is, kyk hoe werk ek. Maar nie, hoek nie toch een gedruis. Gedruis? Pa, het lyk my, dit kom aan van vooraf, Pinocchio. Pinocchio, daar is een maalgat daar voor. Ek het van die maalgat vergeet. Wat praat hy van een maalgat? Wat is dit? Ons word daar in getrek, jy moet niks doen. Wat maak ons nou? Jy is daar. Pinocchio, Pinocchio, roei voor die vlot. Daar kom ek by jou miskien verbij. Ja, ek sal probeer. Het is een mens moet voor die vlot roei. Daar kom een mens miskien verby. Toe roei, Mario. En wie is jy om vir my toe kom een vele gee? En nou reen het nog boon af. Jy moet roei, jy moet roei, jy moet roei, jy moet roei. Ek roei nou so vinnig wat ek kan. Dan gaan ons, dan gaan ons.
inligting dat die storm nou oor en verby is, nee? Ja, maar nou is al geen spoor van die eiland meer, nie. Ai, ek wonder wat van daai twee skelms geword het. Jy moet jou nie oor hulle bekommer nie, want dit was hulle eie skuld. Pinocchio, wat ben je geworden?